Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Donderdagoggend. Ja, dis lekker koud hier by ons. Ons gaan voort met Lukas. Ons is by Lukas 4 vanaf vers 14. Vol van die krag van die Gees het Jesus na Galilea teruggegaan en die nuus oor hom het die hele omgewing versprei. Hy het die mense in hulle sinagoges geleer en almal het met lof van hom gepraat. Geliefdes, hier begin Jesus se openbare bediening. Weer 'n keer. Let net hoeveel keer hoor ek en jy dit in Lukas. Vol van die krag van die Gees. So ek en jy hoor dit gereeld om te bevestig Jesus het niks gedoen sonder die Heilige Gees nie. Het gaan oor die drie eenheid van God. Jesus doen niks sonder die Vader en sonder die Gees nie. Verder, wanneer ek en jy vir God leef, wanneer ons, kom ons noem dit dan maar vir hom iets doen, kan ek en jy dit ook nie doen sonder die Gees nie. Ons gaan moet leer om in die krag van die Heilige Gees te beweeg en regtig dan in nederigheid en afhanklikheid dit wat ons voel ons vir die Here doen, te doen. Amen. Here almagtige God, baie dankie ook vir hierdie teks. Dankie dat ons weet dat ons verder lees dat die Heilige Gees uitgestort is en dat ons wel in hierdie krag mag leef. Ons eer U daarvoor in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.